En ek wil hê ons moet nou blaai na Johannes 21 vanaf vers 1 af. Waar Jesus nou aan sy disippels weer verskyn en weer dieselfde storie amper as toe Petrus hom verloon het. Kom ons luister. Na hierdie dinge het Jesus weer aan sy disipel verskyn en by die meer van Tiberias, en hy het so verskyn. Daar was by mekaar Simon Petrus, Thomas, Didymus en Nathanael van Kana in Galilea en die seuns van Zebedeus en twee ander van sy disippels. Simon Petrus sê vir hulle: "Ek gaan visvang." Hulle sê vir hom: "Ons gaan ook saam met jou." En hulle het uitgegaan en dadelik in die skuit geklim. In daardie nag het hulle niks gevang nie. En toe dit al dag geword het, staan Jesus op die strand. Maar die disippels het nie geweet dat dit Jesus was nie. En Jesus sê vir hulle: "My kinders, het julle nie 'n stukkie om te eet nie?" Hulle antwoord hom: "Nee." En hy sê vir hulle: "Gooi die net aan die regterkant van die skuit en julle sal kry." Hulle het toe gegooi, en deur die menigte van visse wat hulle nie meer in staat was om te trek nie. Dieselfde as wat gebeur het die eerste keer toe hy vir Petrus ontmoet is. Daarop sê die disippels: "Die een vir wie Jesus liefgehad het, vir Petrus, dit is die Here." En toe Simon Petrus hoor dat dit die Here is, gord hy sy bokleed om, want hy was nakend, en werp homself in die meer. Maar die ander disippels het met die skuitjie gekom en die net met die visse gesleep, want hulle was nie ver van die land nie, maar omtrent 200 el. En toe hulle geland het, sien hulle 'n koolvuur en vis daarop lê en brood. Jesus sê vir hulle: "Bring van die visse wat julle nou gevang het." Simon Petrus het in die skuit geklim en die net op die land getrek vol groot visse, 153 in getal. En alhoewel daar so baie was, het die net nie geskeur nie. Jesus sê vir hulle: "Kom eet." En niemand van die disippels het gewaag om hom te vra: "Wie is u nie?" omdat hulle wis dat dit die Here was. En Jesus het gekom en die brood geneem en dit aan hulle gegee, en so ook die vis. Dit was al die derde keer dat Jesus aan sy disippels verskyn het, nadat hy opgestaan het uit die dode. Toe hulle dan klaar was met die môre-ete, vra Jesus vir Simon Petrus: "Simon, seun van Jona, het jy my liewer as hulle hier?" Hy antwoord hom: "Ja, Here, u weet dat ek u liefhet." Hy sê vir hom: "Laat my lammers wei." Hy vra weer vir hom die tweede maal: "Simon, seun van Jona, het jy my lief?" Hy antwoord hom: "Ja, Here, u weet dat ek u liefhet." Hy sê vir hom: "Pas my skape op." Hy vra hom die derde maal: "Simon, seun van Jona, het jy my lief?" Petrus het bedroef geword, omdat hy hom die derde maal vra: "Het jy my lief?" En hy antwoord hom: "Here, u weet alles. U weet dat ek u liefhet." Jesus sê vir hom: "Laat my skape wei." Dis presies dieselfde storie as toe hy Petrus ontmoet het by die meer met die visse. Dieselfde drie keer se verloon. Jy sien, Jesus kastei hom nie. Hy gee vir hom liefde, gesondmaking en geregtigheid. Kyk, Petrus het droog gemaak. Hy het groot droog gemaak. Maar God bly nog steeds vir hom lief.